in die Psalms kom Dawid en dan skryf hy in Psalm 57. Ek wil vroeg opstaan. Met harp en lier wil ek die hoëdag wakker maak. Onder die volke wil ek U loof, Here. Onder die nasies U lof besing, want U liefde reik tot in die hemel. U trou tot in die wolke. Toon U grootheid, o God, hoog bo die hemel, hoog bo die aarde, U mag. En wat Dawid hierso vir ons demonstreer, is dat hy eerste tot God nader, vroeg die oggend, sodra die dag begin hy om God se grootheid te verklaar. En hy wou dit doen die oggend om God te aanbid. Want jy sien, is dit nie tot voordeel van ons as mens dat ons eerste sal wees om die minste te wees en voor God se grootheid te kom buig. Mag ek eerste wees wat my afhanklikheid aan God verklaar. Mag ek eerste wees om verskoning te vra wanneer ek verkeerd is. Want ons dien 'n groot God. Ons dien 'n almagtige God. Ons dien 'n regverdige God. Ons dien 'n soewereine God. En mag ons dan eerste wees om stil voor hom te raak, om te hoor wat hy vir ons wil sê. Want ons is so geneig om, wanneer ons voor God se aangesig te kom, met 'n klomp vrae en stellings en 'n klomp goed wat ons net afbabbel. Maar mag ons eers te wees om stil te raak, om te hoor wat God vir ons wil sê. Mag ons vroeg wees om God se grootheid in ons lewens raak te sien. God bless.